Ons maak die Bybels oop by Josua en daarvan hoofstuk 2. Josua, deel van die geskiedenis van Israel, die intog geskiedenis, die beloofde land, 'n land wat aan Israel beloof is deur die Here baie lank tevore, 'n 40 jaar oponthoud, 'n suiwering van Israel, ons kan dit hervormingsgeskiedenis noem, en nou is hulle by die punt om die land binne te gaan. Ons het reeds hoofstuk 1 daarvan behandel, om die Here se verlossingsplan daarin raak te sien. Vandag hoofstuk 2, en ons gaan saam lees vanaf die eerste vers. Kom ons bid saam. O Here, ons Here, om saam te bid en voor U in teenwoordigheid te wees, is waarlik 'n voorreg. Want om saam met U in U teenwoordigheid U woord aan te hoor, is om te hoor, Here. Wanneer U deur die Gees ons lei om te verstaan, is dit 'n voorreg, Here. En daarom is ons opregte begeerte dat U ook nou sal spreek, sodat ons kan hoor, ons kan begryp, en dat hierdie waarheid ook deel van ons lewe sal wees. Dit bid ons in die naam van Christus Jesus, ons Koning. Amen. Josua 2, vanaf vers 1. Daarop het Josua die seun van Nun uit Sittim in die geheim twee manne as verkenners uitgestuur en gesê: "Gaan bekyk die land en Jericho." Hulle het toe gegaan en in die huis van 'n hoer met die naam van Ragab ingekom. En hulle het daar gaan slaap. En toe daar aan die koning van Jericho gesê is: "Kyk, manne, uit die kinders van Israel het vannag hierheen gekom om die land te verken." Stuur die koning van Jericho na Ragab om te sê: "Lewer die manne uit wat na jou gekom het, wat in jou huis ingegaan het, want hulle het gekom om die hele land te verken." Maar die vrou het die twee manne geneem en hulle weggesteek, en sy het gesê: "Seker, die manne het na my gekom, maar ek het nie geweet waar hulle vandaan was nie." En toe die poort met donker gesluit moes word, het die manne uitgegaan. Ek weet nie waar die manne heen gegaan het nie. Jaag hulle gou agterna, want julle sal hulle inhaal. Maar sy het hulle op die dak laat klim en hulle weggesteek onder die vlasstoppels wat op haar dak oopgegooi was. Die manne het hulle toe agterna gejaag in die rigting van die Jordaan, na die druwe, en die poort het hulle gesluit, en die poort het hulle gesluit nadat hulle vervolgers uitgegaan het. En voordat hulle gaan slaap het, het sy op die dak geklim na hulle toe en aan die manne gesê: "Ek weet dat die Here die land aan julle gegee het, en dat die skrik vir julle op ons geval het, en dat al die inwoners van die land vir julle bewe. Want ons het gehoor dat die Here die water van die Skelfsee voor julle by julle uittog uit Egipte laat opdroog het, en wat julle die twee konings van die Amoriete, Sion en Og, oorkant die Jordaan aangedoen het, dat julle hulle met die banvloek getref het. Toe ons dit hoor, het ons hart gesmelt, sodat daar by niemand enige moed meer oorgebly het teenoor julle nie. Want die Here julle God, hy is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. Sweer dan nou tog vir my by die Here, dat terwyl ek aan julle 'n guns bewys het, julle ook aan my familie 'n guns sal bewys. En gee my 'n betroubare teken dat julle die lewe van my vader en my moeder en my broers en my susters en almal wat aan hulle behoort sal spaar, en ons siele sal red van die dood." Toe sê die manne vir haar: "Mag ons siel in julle plek sterwe, as julle nie hierdie saak van ons bekend maak nie. Dan sal ons, as die Here ons die land gee, aan jou guns en trou bewys." Daarop het sy hulle met 'n lyn deur die venster laat afsak, want haar huis was in die stadsmuur ingebou, sodat sy aan die muur gewoon het. En sy het vir hulle gesê: "Loop die gebergte in, dat die vervolgers julle nie aantref nie, en steek julle daar 3 dae lank weg, totdat die vervolgers teruggekom het. Daarna kan julle verder gaan." Toe sê die manne vir haar: "Ons sal ontslae wees van hierdie eed aan jou, wat jy ons laat sweer het. Kyk, as ons die land inkom, moet jy hierdie gedraaide rooi lyn, waarmee jy ons laat afsak het, aan die venster vasbind. En jy moet jou vader en jou moeder en jou broers en jou hele familie by jou in die huis versamel. Elkeen wat dan uit die deure van jou huis buitentoe gaan, die se bloed sal op sy hoof wees, en ons onskuldig. Maar elkeen wat by jou in die huis sal wees, die se bloed sal op ons hoof wees, ingeval 'n hand teen hom is. Maar as jy hierdie saak van ons bekend maak, sal ons ontslae wees van die eed aan jou wat jy ons laat sweer het." Daarop sê sy: "Soos julle sê, is dit goed." En sy het hulle laat gaan, en hulle het weggegaan, en sy het die rooi lyn aan die venster vasgebind. Hulle het toe weggegaan en in die gebergte gekom, en daar 3 dae lank gebly, totdat die vervolgers teruggekeer het. Want die vervolgers het op die hele pad gesoek, maar niks gekry nie. Die 2 manne het toe weer van die gebergte afgeklim en deurgegaan, en by Josua die seun van Nun gekom, en hom alles vertel wat hulle ondervind het. Verder het hulle vir Josua gesê: "Sekerlik gee die Here die hele land in ons hand. Ja, al die inwoners van die land bewe selfs vir ons." Geliefdes van ons Here Jesus Christus, ons bestudeer vandag Josua 2. En die vraag wat opkom is: hoe werk die Here? Hoe gebruik die Here omstandighede? Hoe gaan die Here te werk as hy met mense te doen kry wat in sy plan moet deel wees? Wie kies hy? Waar vind hy hulle? Wanneer die Here sy verlossingsplan openbaar in Josua 1 met leierskap, met sy plan wat hy moet uitvoer, wat sal lei tot die Here verlos en dan ook die Here verower, want die hoofopskrif amper van hierdie boek is die Here verower. Ons vind die geskiedenis treffend dat die Here geëindig het voor die 40 jaar met verspieders, 12 daarvan, 2 betroubaar, 10 nie. Josua kies 2 verspieders, nie 12 nie, maar 2, om die land te verken. Hierdie 2 manne kom by 'n plek, en die eerste plek wat vir ons beskrywe word, ons weet nie hoe ver het hulle getrek nie, ons weet nie of hulle deur die hele land al getrek het nie, maar hulle kom by 'n vrou met die naam van Ragab. Wat se vrou is dit? Die 53 vertaling sê 'n hoer. Vandag sal ons praat van 'n prostituut. 'n Vrou, en in daardie tyd was die prostituie ook nie mense met 'n hoë status in die samelewing nie. Hulle was vroue van lae status. Die eerste plek waar hulle nou rus vind, 'n slaapplek vind, en mense wonder ook, kommentatore beweer dat dit ook 'n plek was waar mense tuis kon wees, en dit was een van die funksies van hierdie bepaalde blyplek. Maar by die prostituut is die plek waar 'n stoppunt gekom het. Mens krap kop as mens vra, Here, hoe betroubaar sou Ragab wees? Want die nuus wat duidelik bekend word, is ons na die verhaal kyk en sien ons, Onmiddellik weet die stad dat Israeliete wat ander kant Jordaan staan hier in die land ingekom het en hulle weet sommer ook hoekom. Hulle weet dat hier manne, twee manne ingekom het en hulle moet hier ergens wees. Iemand sê daar by Ragab, gaan vra daar. En hulle klop aan die deur. En hulle kom vra. Waar is die manne wat hier by jou tuis gekom het? En dan word ons gekonfronteer met Ragab. Ragab, 'n inwoner in Jericho, in stand nie veel nie. Waar is hierdie manne? Ja, hulle was hier. Ek het nie geweet wie hulle was en waarheen hulle vandaan gekom het en waarheen hulle op pad is nie. Maar hulle is hier uit. Hulle is uit by die poort voordat dit gesluit was. En sy gee vir hulle 'n aanduiding van watter rigting hulle kan volg en hulle moet haastig wees dat hulle hulle kan vang. En dan gaan hulle en hulle agtervolg op die pad wat sy gesê het. En daar is die gevaar weg. Wat het Ragab nou net gedoen? Ragab het pas 'n leuen vertel. 'n Leuen vertel oor hierdie manne. Om hulle lewe te spaar, het hulle die soldate weggekry of mense weggekry wat kon leed doen aan hierdie manne. Hoekom sou sy dit wou doen? Watter rede het Ragab gehad? En dis die eerste vraag wat ons moet antwoord. Is watter rede het Ragab gehad om hulle lewe te spaar? Watter rede? Haar gesprek op die dak. Haar gesprek met hierdie manne sou vir ons iets hiervan weergee. Vanaf vers 8. Die gedeelte vanaf vers 8 baie belangrik om te verstaan wat sou haar motief wees om te lieg. Ons lees vers 8 en voordat hulle gaan slaap het, het sy op die dak geklim na hulle toe en aan die manne gesê, ek weet, dis vers 9, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het en dat die skrik vir julle op ons geval het en dat die inwoners van die land vir julle bewe. Ragab, hoe kan jy weet? Hoe kan jy weet wie ons is? Jy moet verstaan, ons is nie in die 21ste eeu nie. Daar word nie YouTube video's gemaak van wat gebeur het in die geskiedenis. Inligting loop nie soos dit vandag loop nie. Maar inligting het geloop. Nuus het versprei. 'n Wonderbaarlike verspreiding van goeie nuus het plaasgevind en dit het Jericho bereik. En as jy kyk na die landskap van Israel, is die Jordaanrivier, daai middelste streep soos ek die vorige week verduidelik het, wat deur die land loop en hulle staan reg aan die regterkant van daai blou streepie. Hulle staan aan die buitekant van daardie Jordaanrivier. Soos 'n vliegdekskip wat parkeer voor die vasteland wat ingeneem gaan word. So het Israel tente opgeslaan en hulle laar het versamel by die Jordaan. En Ragab sê, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het en dat die skrik vir julle op ons geval het en dat die inwoners van die land vir julle bewe. Hoekom? Want, vers 10, ons het gehoor dat die Here die water van die Skelfsee voor julle tog uit Egipte laat opdroog het. Ons weet, daar was 'n koning in Egipte. Sy naam was Farao, een van die baie, maar daardie Farao in besonder. En ons het gehoor dat julle nie deur die rivier, deur die see geswem het nie, want julle het nie een of ander boot gehad om oor die rivier, oor die see te gaan nie. Julle is oor daardie see op 'n wyse wat niemand nog deur die Skelfsee gegaan het. Die God van hemel en aarde het die see oopgekloof en julle deurgestap en Egipte het daarin verdrink. Ons het gehoor. Wie kan dit doen? Wie kan dit doen? Ons het gehoor. Maar dis nie al nie. Ons weet aan die ander kant van die Jordaan, daar waar julle tente nou opgeslaan is. Daar's 'n gebied, 'n redelike groot gebied. En daar was twee konings. Die name word nou hier genoem. Jy sal dit ook in Numeri vind en jy sal dit weer in Deuteronomium lees. Dat die twee konings van die Amoriete, die koning Sihon en Og, toe hulle by Moab se grens verbygetrek het, toe begin die opstand teen die twee groot konings, magtige konings. En wie het hulle verslaan? Die God van hemel en aarde het hulle verslaan. Israel se mag is nie so geweldig. Maar dis God wat hier die konings lam gelê het. En dit het versprei die nuus dat hulle het by Moab verbygetrek, daar gaan staan en daai konings is verslaan. Asof hulle nie daar was nie. Magtige konings. Ons het gehoor. Ons het dus gehoor van die see en die koning van Egipte en die geweldigheid van die koning van die hemel. Ons het gehoor van die twee konings wat moes sterf en die volke wat uitgewis is, maar wat hulle uitgewis is, is 'n belangrike woord. Want die konings van die Amoriete, Sihon en Og, oorkant die Jordaan, wat aangedoen is aan hulle, en dat hulle met die banvloek getref is. Die woordjie banvloek gaan nou 'n kernwoord word. Want die banvloek het begin. Want 'n banvloek word altyd gekenmerk aan 'n totale uitwissing. Man, vrou, kind, selfs dier. Man, vrou, kind en dier. En die banvloek moet ons verstaan in die Ou Testamentiese manier van God se aankondiging van oordeel. Wanneer God finaal oordeel, sal hy uitwis alles wat bestaan wat nie glo nie. Die banvloek was gebruik soos die voorafskadu van die uiteindelike oordeel. En die wat getref is met die banvloek moet weet, as die Here so tref, dan is dit sy waarskuwing, en dis wat Openbaring ook leer. As die Here waarsku en hy tref man, vrou, kind, dier, maar net daai stad, net daai deel, hy tref nie alles en almal nie, dan is dit nog genade tyd in die lig van Openbaring wat sê net 'n deel sterf, net 'n deel word getref, sodat die wat nog nie glo nie kan hoor, die Here alleen is God. Ongeloof is die hooftema van die inwoners van Kanaan wat Baal aanbid, en die Kanaaniete vereer Baal asof Baal die reën stuur, asof Baal die kinders stuur, asof Baal gesinne vermeerder, versterk en laat lewe. Asof Baal die graan laat groei en ons broodmandjies vol word. Al die eer aan Baal. Weer klink dit reg deur Kanaan. Die Here sê dis verby. Wanneer die see oopgekloof word, sê die God van die see, wat hom geskaap het, wat hom 'n plek gegee het, skuif een kant toe, ek is in beheer van die ganse skepping. Ek is in beheer van die ganse skepping. En wanneer ek in beheer is, sê die God van hemel en aarde, sal niks voor my stand hou nie, sal niemand voor my stand hou nie. En daarin lê die openbaringsgeskiedenis. Maar die woordjie banvloek, jy hoor ban, ons ken vandag die woord verban. Ban is soos 'n wegstoot. Ban is vernietig. Gebrek aan genade is elkeen wat die banvloek ontvang. Hierdie gedeelte is geweldig vol van genade. Ons kyk na die gedeelte en die Here stuur hierdie verspieders en hierdie vrou wat op die teiken in die teiken se muur bly. Die vrou wat in die teiken se muur bly. Hoor baie mooi. Dis die stad wat aangeval gaan word. Dis die stad wat vernietig moet word. Hierdie is die vrou wat in die stad bly. Sy sê, ons het gehoor van die grootheid van God. En toe ons het gehoor het, sê vers 11, het ons hart gesmelt sodat daar by niemand enige moed meer oorgebly het teenoor julle nie, want die Here, julle God, hy is God en in die hemel en daarbo en op die aarde hieronder. Ragab se getuienis is baie duidelik. Ons weet wie julle is. Maar meer nog, ons weet ook wie julle gestuur het. En die grootheid van hierdie boodskap is dit. Wat is die erkenning van 'n prostituut? In die muur van 'n stad van die heidene. In 'n plek van verlatenheid oor die God van hemel en aarde. En as jy dit nie hoor nie, hoor die volgende. Hoe groot is die God van hemel en aarde dat hy die sondaar mens in 'n gevalle toestand, in die muur van 'n stad wat vernietig gaan word, aangryp. Homself deur die natuur openbaarheid, soos ons leer in Nederlandse Geloofsbelijdenis artikel 2. Dat hy homself openbaar deur die natuur as God bo Baal wat niks kan openbaar nie. En dat hy homself daar stel as sigbaar. En nou sien sy een geleentheid. Nou praat sy met hierdie man in die nag. Sy sê, ek weet nou waar ons is. Ons is hooploos. Ons het geen volgende plan nie. Ons kan onsself nie hier uithaal nie. Julle is nou klaar hier, maar julle is nie almal nie. Maar sy weet nog nie wat kom nie. Maar sy weet hier kom baie moeilikheid. Want wat aan die kant die Jordaan gebeur het, is die voorskou. Dieselfde gaan julle tref. En dit is so. Dieselfde gaan hulle tref. Joshua 6 sal dit beskryf. Ons kom daar. En wanneer die Here nou met hierdie vrou werk, dan sien ons haar raak in haar toestand van gebrokenheid, benoudheid. En ons vra die vraag, maar wat is sy nou besig om te doen? Sy sê, doen my 'n guns. Doen my 'n guns. Ek het julle nou hier weggesteek. Wees my genadig, doen vir my iets terug. Spaar my in my huis wanneer julle kom. En jy sal lees, dis haar ouers, haar broers, susters en die sy familie. Dis 'n groter groepie vir wie sy genade vra. Maar sy vra. En sy vra dat hulle eed sal aflê dat hulle dit sal doen. Met ander woorde, dat hierdie God wat tot hier hulle gebring het, dat hierdie God, die God van Israel, die God waarop daar werklik hoop is, werklik waar nou sal doen en die getuie wees van hierdie eed, dat julle sal sê, ons sal keer dat iets met julle gebeur. Hulle maak 'n reëling met haar en hulle vertel vir haar, jy moet in hierdie vertrek wees as ons kom. Jy moet in hierdie vertrek wees. Jy moet in hierdie huis wees as ons kom. As jy buite hierdie huis is, gaan ons niks gaan doen nie. As jy in hierdie huis is, gaan daar vir jou genade kan wees. En dink bietjie in oorlogssituasies. Hoe akkuraat moet jy wees met 'n inval? En as ons na Jericho se inval kyk, hoeveel chaos daar moes wees om te sien hierdie huis is die huis wat die Here bepaal het. Hierdie huis is die huis waar daar genade moet wees. Hoe sal dit gebeur dat niemand daar sterf? Wie moet dit reël? Wanneer hulle klaar gepraat het en sy by die punt gekom het waar sy die manne moet laat gaan, laat sak sy hulle af met 'n tou uit die muur en in laaste gesprek word belangrike inligting gedeel. 'n Belofte is nou gemaak, hulle sal haar spaar en almal wat daar is. Die wat buite is op hulle self. Maar die wat in haar huis is, daar sal genade wees. En dan laat sy hulle afsak en kyk na die manier. Hulle word afgesak en die tou wat sy gebruik moet as 'n teken dien. Hulle sê vir haar, maak hierdie tou vas aan die venster. Dat as ons kom, daardie huis gespaar sal word. Dat daardie huis gespaar sal word. En wanneer ons dit hoor, hoor ons iets van die evangelie, van genade. Want die Here voorsien nie net dat die prostituut in die muur begenadig word op 'n sekere manier, ons kom nou daarby, maar dat sy 'n plek word waar genade gaan plaasvind. Sy word 'n plek waar iets van die grootheid van God sigbaar sal wees, soos niemand dit nog aanskou het nie. Want waar daardie rooi tou hang, is 'n veilige hawe. En is buite die muur. En nou onthou ons Eksodus 12. Daar's nog 'n prentjie. 'n Prentjie wat sê, daar waar die bloed aan die buitekant van die muur is, daar, net daar, middernag as die engel van die Here kom, sal daar lewe wees. Net daar. En die eerstgeborene sal lewe. Klaar. En dit was so. Die Here het so beloof. So was dit. En wanneer Ragab, 'n vrou met swak karakter, leunagtig van gemoed, want dis hoe Amorite maar was, dis hoe die inwoners van Kanaan geleef het. Broos. Hulle vra, sy vra vir haar hele gesin, familie, en dan sê die manne dis reg, maar kan hulle dit implementeer? Die Here moet dit implementeer. Ons lees van van Ragab in die geskiedenis. Ek noem Jakob, want Jakob is die gedagte wat hier heers. Wat word van Jakob gesê? Ons leer Jakob ken as die een wat tweede gebore word, wat nie die eersgeboortereg verdien het nie, maar het gesteel het, as bedrieger opgetree het en 'n bedrogspel laat voortgaan het. Dis Jakob, leunagtig. Ons lees dat Ragab lieg oor die saak, asof dit net 'n gewone ding is. Wat lees ons oor Ragab in Jakobus 2? Jy kan saam met my volg daar as jy wil. In Jakobus 2 lees ons die volgende oor Ragab in vers 24 tot 26. Jakobus skryf, sien julle nou dat die mens geregverdig word uit die werke en nie uit die geloof alleen nie? En is Ragab die hoer nie ook net so geregverdig uit die werke toe sy die boodskappers ontvang en 'n ander pad weggestuur het nie? Want soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood. Wat word van die leuen van Ragab gesê in Jakobus 2? Niks. Leer die Bybel, dis goed dat ons kan lieg sodat almal kan lewe? Nee, daardie teks nie. Die Here maak 'n saak oor haar daad van help hulle sodat daar gelewe kan word. Die bewaring van lewe word geprys en Ragab word geregverdig. In Hebreërs 11 lees ons weer van Ragab in vers 30 en 31. Deur die geloof in die mure van Jericho geval, nadat daar 7 dae lank omheen getrek was. Vers 31. Deur die geloof het Ragab die hoer nie saam met die ongehoorsaames omgekom nie, omdat sy die spioene in vrede ontvang het. Ragab word geregverdig nie op grond van die leuen nie, maar op grond van haar bewaring van die verspieders. Jakob word nie gered op grond van sy goedheid nie, nie sy guns nie, nie sy genade nie, maar oor God 'n plan met Jakob gehad. En wanneer ons met die Here besig is en ons vra die vraag, maar Here, wat is 'n prostituut nou eintlik werd? Wat is 'n prostituut nou eintlik werd? Sy is daarom nie van die beste karakters wat ons het nie, kon jy nie iemand anders gekies het wat bietjie meer waardig was nie. Juis in die swakheid word die krag van God volbring. Juis in die gebrokenheid word u en ek sigbaar. Wat kan ek bring na my verlossingspad? Wat kan ek doen? Hoe goed is ek? Wat kon ek vermag om deur die Here Jesus gered te word? Die rooi tou is maar die teken. Die inval moet nog plaasvind. O, jammer Ragab, ons het die teken gesien, maar dit was bietjie te mekaar vandag toe ons ingeval het. En ag, dis arm net 'n prostituut, wat maak dit nou saak? Waar lees ons haar naam weer? In Matteus 1 vers 5. Ons lees die naam van die vrou Ragab in Matteus 1 vers 5. Ekskuus, wat staan in Matteus 1? Die geslagsregister van Jesus Christus. Ag, sekere drukfout. Dis dan 'n prostituut. Hoe kan haar naam daar staan? Hoe kan sy in 'n waardige lyn staan? Wie is God en hoe werk hy? Wanneer Ragab en haar huis gered word en God doen die reddingswerk, hy red haar hart eerste. 'n Geloofsredding vind eerste plaas, dade pas nog nie. Dis waar ons almal is. Ons dade is maar nog almal, party daar sug ons van vir onsself, omdat ons gewens het, ons het nie gedoen wat ons gedoen het of gesê wat ons gesê het nie. Wat ons openbaar gebrokenheid van, ek is nog werk in proses, Here, hoe het U my al gebring by 'n nuwe pad, maar ek is nog steeds hierdie gebroke mens. Want dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor Christus. Wanneer Ragab verlos word, word sy 'n proseliet. Met ander woorde, sy word 'n geloofsbelydende lidmaat van die kerk van Israel. Ou Testamentiese kerk. Sy bely dat die Here God is en sy word deel van Israel. Sy trou met Salmon, 'n prins uit die stam van Juda. En Salmon, lees ons in Matteus 1 vers 5, was die vader van Boas. En ons leer Boas ken in die geskiedenis van Rut, wat 'n voorgeslag is in die stamlyn. Want Boas word die vader van Obed, wat die vader van Isai word, wat die vader was van Dawid. So wanneer Ragab se naam daar staan, dan sê maar, wag Here, dis dan Ragab. Dis as gevolg van die Here wat dit Ragab is. Waar genade kom en 'n verlossingspad deur Israel se geskiedenis wat niemand verwag nie. En 'n muurhuis bly staan waar rooi tou die teken is. Bloedprentjie na Christus. Want jy moet bly lewe. Die pad lê voor. Nie deur jou wonderlikheid nie, Ragab. Nie deur jou wonderbaarlike gedrag nie. O, hierdie goeie dinge wat jy kon doen nie. Nee, omdat God jou gekies het. Geliefdes. Matteus 1 vers 5 is 'n herinnering vir u en vir my. Dat jy die name nie noodwendig gaan waardeer wat by Christus moes verbygaan nie. Maar dat die Here die genade bewys waar hy wil. Die muur is gebreek. Die stad is ingeneem. Maar die huis wat beskerm moes word, is beskerm. Dis die God wat ons dien. En as Christus dit kan vermag, waar staan u en ek in sy plan? Waar staan hulle wat nog nie die evangelie gehoor het nie in sy plan? Is hulle daar waar hulle sê, ek het gehoor? Ek het by jou gesien? Ek het by jou verneem? Want hier lê 'n stuk evangelie waarheid. Hoe lyk die God van jou wat die evangelie nou aanhoor? Is dit hierdie God wat Ragab gesien het? Of is dit 'n ander een? Maar daar is net een pad. Daar is net een manier hoe ons hierdie lewe kan bewandel en die wêreld lê eintlik ver en woes en erg voor ons. En ons sien wie lê daar by die Jordaanrivier en ons weet nie eintlik wat is op pad nie en ons weet regtig nie wat is op pad. Ons weet vandag lê Islam en loer voor die deur. Hulle trek al by Nigerië wat geweldige vervolgings aanbetref. Dis nie meer ver nie en klop hulle in ons deur ook. Sal ek sê, maar ek ken hierdie God. Bewe ons broeke vir hierdie God. En nou staan ons daar by die verspieders en sê, weet julle, ons weet, ons het nie meer tyd nie. Dit gaan nou gebeur. Dink aan die gedagte van hierdie rooi tou. Hulle is af en sy maak die tou vas. Dit klink nie asof sy gewag het met die tou nie. Maar 'n geloofsgedrag is, ons maak nou die tou vas. Hulle sal kom. Hulle sal kom. Die Here hou sy beloftes. Mag ons ook sien, en dis in besonder wat ons aan dink vandag. Mag ons sien dat die Here swak persone gebruik. Dat hy swak persone gebruik. Met ander woorde, hulle wat swak in kragte is. Nie noodwendig sterk in karakter is. Maar dat hierdie gebrokenheid die sigbare evangelie word. Want die kerk is gebroken. Sy is swak en moet geklee word. Sy is koud en moet verwarm word. Sy is moeg en moet gehelp word om saam te loop. Sy is Ragab. Ons deel in Ragab. Want die Here het ons begenadig. Ons sien raak in Ragab dat die Here 'n Ragab gebruik om sy plan te volvoer. Ragab word gebruik in God se plan. Hoe gebruik hy enige iemand? Mag ons dit verstaan en mag ons dit glo. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here, ons kan nie anders nie as om in verwondering te staan oor die grootheid. Dat ons as gebrokenes hierdie wêreld betree en steeds wandel in ons stikkindheid en ons afvalligheid, waar ons stry teen die sonde en die kwaad. Ons bid, Here, dat U ons opnuut sal dra. Dankie dat U ons begenadig het te kan kyk na die kruis van verlossing as 'n teken wat verhewe staan. Ons kan dit nie mis nie. Ons kan dit nie mis nie. Want Christus laat hom nie mis nie. Laat ons opkyk, Here, en met geloof die pad bewandel wat U vir ons aanwys, veral in ons stuimige tye. Dra elke gelowige op wat in ons doen en late elke dag iets sê en iets doen wat op die ore en in die aangesig van ander verskyn. En dat elkeen wat ons hoor, elkeen wat ons sien, iets van die grootheid sal besef. Maak ons instrumente in U hand, Here. Laat U wil geskied in ons midde. Laat U koninkryk kom. Aan U die eer, die dank tot in ewigheid. Amen.